Goeiemôre. Vanaand wil ek met jou gesels vanuit Matteus 6 vers 19. Waar die Skrif sê moenie vir jou skatte op die aarde bymekaar maak waar dit mot en roes en verniel en waar dieuwe inbreken steel nie. Baie kere wanneer ons na daardie Skrif luister, dan weet ons nie hoe moet ons kyk na dit sonder om veroordel te voel nie. Hoe maak ons? Mag ons nou nie 'n uh, nuwe kar hê nie uh mag ons nie ons kind universiteit toe stuur nie. Uh hoe maak ons nou? Mag ek nie die nuutste selfoon hê nie of moet ek maar tevrede wees met die ou eenetjie? Um of nou, ja, hoe werk dit? Uh, mag ek iets koop? Mag ek nie iets koop nie. Mag ek daarvan hou om uh finansieel voorspoedig te wees of moet ek uh bereid wees om net min te hê en dan uh ander te help en so? te leef. Hoe werk daardie skrif? Wat het Jesus in gedagte gehad toe hy daardie gedeelte deel met sy disippels? Nou kom ons lees dit en dan verduidelik ek vir jou wat dit beteken om 'n oog te hê wat suiwer is. Die Bybel sê die oog is die lamp van die liggaam. As jou oog suiwer is, sal jou hele liggaam verlig wees. En dit is die hele kern van hierdie skrifgedeelte wat ek ook net vinnig moet noem as fondasie is 'n bietjie verder aan in Matteus 6 noem Jesus dat ehm um, ons ons nie moet kwel oor wat ons sal eet of wat ons sal drink of wat ons sal aantrek nie. Hy sê daarso, daarom sê ek vir julle moenie be, julle bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet of wat julle sal drink of julle gaam wat jy sal aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en liggaam as klere nie? Uh en dan sê hy baie duidelik dat in vers 26 dat ons gaan kyk na die voëls van die hemel dat hulle saai nie en hulle maai nie en hulle versamel nie in skure nie en tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd? as hulle nie. Nou, as ons na al hierdie skriffies kyk en ons probeer dit meekaarsit, dan sal ons sien dat die kern van hierdie gedeelte 'n suiwer oog is. In die engel sê hy, uh, "If your eye is single, your whole body would be full of light." Aan die einde van Matteus sê hy daaroor so dat ehm um, Soek eers die koninkryk van God en al hierdie dinge sal by jou bygevoeg word. Dit is net 'n ander manier waarop dieselfde ding gesê word. Goed. Die skrif sê baie duidelik wat wat ons hier sien dat die lamp van die liggaam die oog is en as die oog suiwer is, dat die hele liggaam verlig sal wees. Daardie woordjie suiwer wat in die Engelse gesê het single beteken, beteken eintlik gevleg. Gevleg as jou oog verweef is, op die regte manier verweef is, sal jou hele liggaam vol lig wees. En Jesus wys vir ons wat hierdie perfekte verwewing werklik is, net 'n paar gedeeltes aan. Hy sê, "Hoekom bekommer jy julle oor wat jy eet of wat, jylle, in jylle lichaam, wat jy in jou liggame wat jy aantrek ensovoorts?" Hy sê, "Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en my nie en maak nie en skure by mekaar nie, tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Ek hoop jy kan sien hoe Jesus besig is om die voeltjies van die hemel te vat en hulle te verweef met God se voorsiening, uh hoe hulle ver, hoe, hoe hulle verweef word in die hemelse familie in. Net so gaan hy dan aan en hy sê, weet julle dan nie dat julle baie meer werd is en dat julle hemelse Vader vir julle sal sorg nie. Jesus kom en hy vat mense en hy verweef ons in die hemelse familie in. So 'n gesonde manier van kyk sal 'n manier wees waarin jy jouself sien as verweef in God se familie. Jy sien jouself verweef in God. God sien die mens as verweef in hom want Jesus is hoe God kyk na ons. Jesus is God se woord oor die mens. Jesus is die verwewing van God en die mensdom. Wanneer ons oog goed is, dan sal ons sê dat God ons hemelse Vader en vanuit daardie waarheid word daar vir ons voorsien. Die skrif gaan aan en hy sê niemand kan twee base dien nie. Dis nou direk nadat hy sê as jou oog verweef is met die en en een is met God, as jy jouself kan sien as deel van God se familie en dit is waar die bron van lewe vanaf kom. As jy dan sal jy nie twee base dien nie wans jy of die een haat nie ander lief hê of aan die een lojaal wees nie aan een verag jy kan nie God en geld dien nie so wanneer jy jou oog verweef is met die sisteme van hierdie wêreld dan het jy nie 'n gesonde oog nie dan sal jou loyaliteit wees teenoor die sisteme van hierdie wêreld die finansiële sisteme van hierdie wêreld die politiek van hierdie wêreld en jou lewe sal vanuit dit gebore wees en jy sal vol stres wees elke dag maar wanneer jy kan sien dat jy verweef is met God in Christus. Dat God homself kom inweef in die mens en so voorsien vir die mens, sal jou hele liggaam vol lig wees. Ewe skielik sal die nuusberigte nie meer die bron wees van jou emosies nie. Ewe skielik sal daar 'n uh, vrede oor jou kom en jou lewe sal verlig raak want jy sien jouself As deel van God se familie, God is jou bron, God is jou vader, God is die begin en die einde van jou lewe. So, in Engels sê hy baie mooi, if your eye is single, your whole body will be full of light. As jou manier van sien uh vanuit die hoek is, jou interpretasie van wie jy is, van hoe daar voorsien word vir jou, as daardie interpretasie is vanuit ek is deel van God se familie. God is my Vader. Hy is my bron. Sal jy sien dat jou loyaliteit by God lê, want dit is die bron van lewe en jou hele liggaam, jou hele lewe sal verlig wees. Dis wat hy sê in Matteus 6, die teen die einde, baie duidelik. Hy sê: "Soek die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal by jou gevoeg word." So 'n uh, oog wat reg gevleg is is een wat in waar jy jouself sien as ingevleg in God se familie waar die Vader die bron is. Jy's deel van sy familie alhoewel jy op die aarde bly. Waar jy bly is irrelevant. Wat relevant is is wie jou pa is. My seun, uh, een van my seuns woon in Pretoria. Die ander ene uh, is heidiglik in Groot Brakrivier. Hulle is my kinders en solank as wat hulle weet, hulle is ingevleg in hierdie gesin en ek is hulle pa, kan hulle rus hê tot 'n sekere mate, die mate waarin ek hulle kan help en bystaan. Hoeveel te meer as ons onsself nie kan sien as ingevleg in God se familie nie. Al bly ons op die aarde Ons bronnes vanuit die hemel, ons voorsiening van vreugde en vrede is vanuit die hemel. Dit is God wat vir ons sorg. So sien jouself as deel van God se familie, soos Jesus jou op, opdrag gegee het om jouself te kan sien. Die Here is een.